dink die heel eerste gedagte wat by my opkom is dat uit die geskiedenis is daar so baie mense wat in die verlede al suksesvol was sonder kwalifikasies. As ons dink aan heidaglik se Richard Branson, as ons dink aan Winston Churchill, as ons dink aan mense wat nou die moderner, jonger mense meer gaan ken, soos Kate Moss en Robbie Williams, daar's oor die geskiedenis was 'n klomp mense wat regtig baie suksesvol was sonder dat hulle kwalifikasies regtig het. Maar ek dink voordat ek regtig die vraag kan antwoord, moet mense gaan kyk wat is jou definisie van sukses? Want ons tradisionele definisie is basies jy moet baie geld maak en jy moet 'n goeie plek in die organisasie of iets van die aard. Maar ek dink daar's verskillende definisies. In my prentjie daarvan is jy moet jouself goed genoeg ken om te weet, is sukses vir jou om 'n goeie salaris te kry, of is sukses vir jou om jou eie besigheid op jou eie te begin, of sukses vir jou om net selfverwesenlikking en vervulling in jou werk te kan hê. So ek dink as jy dit uitgemaak is dit ook veel makliker om te weet wat moet jy gaan doen om suksesvol te wees. Daar's 'n paar eienskappe wat ek dink wat nogal belangrik is, soos jy moet deursettingsvermoë hê. Jy moet bereid wees om 'n risiko te kan neem, jy moet bereid wees om foute te kan maak en uit jou foute te kan leer. So ek kan amper sê my intuïsie sê vir my dit is heeltemal moontlik want daar's genoeg bewyse, maar dan moet jy maar gaan stop en vir jouself gaan vra, wat is die goed wat regtig vir jou passie gee? Wat is die goed wat regtig vir jou vervulling gee in die lewe? En daarmee saam moet jy vir jouself 'n guns amper gaan doen en bietjie gaan marknavorsing doen om te gaan kyk wat is regtig die behoefte in die mark. Want meeste van die tyd as jy nie kwalifikasies het en jy wil suksesvol wees, is dit 'n kombinasie tussen iets waaroor jy regtig 'n passie het en waaroor daar ook 'n gaping in die mark is vir jou om iets spesifieks te gaan doen. En dan help dit ook vir jou om met van jou mense wat jou regtig goed ken te gaan gesels en te hoor wat hulle regtig dink. Maar ek dink my belangrikste boodskap is ja, dit is moontlik. Ek dink ons moet regtig gaan stop en gaan eerlik met onsself wees en gaan kyk. Ek het nogal geglimlag toe ek daai vraag na my kant toe kom, want ek het onmiddellik besef mense sal onmiddellik grappenderwys sê, maar die beste manier is moet net nie jou mond oopmaak nie, moet net nie iets sê nie, want nou gaan niemand weet hoe intelligent jy is nie. Maar daar's vir my twee goed wat belangrik is. Die een kant is jy moet jouself aanvaar en weet wie jy is. Weet wat jou sterk areas is, weet wat jou groei areas is en dan moet jy ook gaan besef mense is intelligent op verskillende maniere. Party mense is spiritueel intelligent, ander mense is wiskundig intelligent, ander mense is emosioneel intelligent. So ons persepsie dat intelligente gesprek nie noodwendig beteken jy met iemand oor ingewikkelde politieke of ekonomiese goed gaan praat is nie regtig waar nie. So ek dink aanvaar jouself, weet wat is jou spesifieke talent en daarmee saam dan die fokus te plaas op die ander persoon, want meeste mense hou daarvan dat jy regtig omgee en belangstel in hulle. En om dit te kan doen moet jy die talent hê om te kan luister ook. So vir jou om 'n gesprek te kan voer, dink ek dit begin amper om te luister wat die ander persoon vir jou sê, agter te kom wat sy leefwêreld en behoefte is en dan daarop uit te brei. En meeste van die tyd as jy dit doen, dan kom jy eintlik agter dit is 'n baie gemaklike gesprek. Ek dink ons eie vrese van wat moet ek nou sê, gaan ek die verkeerde ding sê is op die ou en die ding wat ons die meeste kortwiek. Ons almal ken die spreekwoord wat sê 'n gesonde liggaam huisves 'n gesonde gees. So ek dink as ouer is die eerste ding wat jy moet doen, gaan maak seker dat jou kind genoeg slaap, dat hy gesond eet. Maak asseblief seker dat hy water drink, want water is elektriese impulsgeleier in jou liggaam. So as jy nie genoegsaam water drink nie, dan is dit vir jou baie moeiliker om te leer. Dit is ook veel baie moeiliker om toegang tot jou geheue te hê. So maak eers seker dat jou kind fisies in die regte spasie is. Die tweede ding wat ek dink belangrik is dat jy moet agterkom wat is jou kind se leerstyl, want kinders leer almal op verskillende maniere. Daar's baie kinders wat leer wat ons kinestetiese leerders neem, hulle leer deur te doen, dan leer baie kinders deur te luister en ander kinders leer deur te sien. So die oomblik wat jy weet wat is jou kind se leerstyl en dit is iets wat baie maklik bepaal kan word, en dan gaan dit veel makliker wees om te weet moet ek vir hom na 'n audiokaset laat luister waar hy gaan luister of is dit iets wat hy visueel moet sien of is dit iets wat hy moet doen. Dit is vir my nogal belangrik. Dan is die volgende ding om vir my wat die ouer kan doen is om 'n roetine vir die kind daar te stel om te sê maar weet jy wat, as die kind klein is, jy gaan eers dit doen en dan gaan jy die volgende ding doen en 'n ontspanne veilige atmosfeer vir daai kind te skep. Soos wat jou kind dan ouer word, moet jy vir hom al hoe meer vryheid gee want uiteindelik moet hy verantwoordelikheid aanvaar om self te gaan studeer. En ek dink die laaste ding wat belangrik is as jy vir jou kind kan blootstel aan die verskillende leertegnieke, want daar's goed soos assosiasies, daar's goed soos herhaling, daar's goed soos breinkaarte. So daar is tegnieke wat jy kan gebruik en party kinders het regtig nie eers die idee dat dit bestaan nie.
So ek dink jy moet eintlik holisties na jou kind gaan kyk en nie net dink hy moet daar vir die boeke sit en leer die hele tyd nie, want kinders leer, een kind kan met musiek leer, ander kind kan glad nie met musiek leer nie. So ken jou kind goed genoeg, maak dit seker dat sy liggaam in die regte spasie is en dan van daar af gaan fokus so 'n bietjie op sy spesifieke leerstyl om dit daarvolgens aan te pas.